Goeienaand aan elkeen wat ingeskakel het. Ons wag vir almal om in te skakel. Welkom vir elkeen vir ons dag 5 van ons vas en gebed. Ek is opgewonde om saam met jou in die dag die gebed te kan doen en te praat oor ons dorp en die belangrikheid is om ons dorp te bid en te vas en te bid. Welkom Elise vir ons vas en gebedsessie vir vanaand. En kom ons wag vir elkeen wat ingeskakel. Welkom aan elkeen wat vanaand ingeskakel het. Ek sien uit. Welkom Tannie Annelies Visser. Welkom hierso. Kom ons wag maar so rukkie vir almal om in te skakel. Dan gaan ons net ons sessie vanaand begin van vas en gebed en dan praat oor bietjie oor ons dorp en al. Ons kyk nog en wag nog vir ander om in te skakel. Welkom oom Willie Lombard, lekker om oom hier te hê. Ons gaan so lank begin en dan gaan ons wag op die ander om in te skakel. Ek wil vanaand saam met julle lees uit Jeremia 29 vanaf vers 5 en tot vers 7. En voordat ek wil praat, wil ek 'n bietjie agtergrond gee oor Jeremia 29. Jeremia 29 as die hoofstuk waar Jeremia skryf hierdie brief en God praat deur Jeremia en hierdie brief word geskryf en hierdie brief word gestuur na die ballinge van die mense in Babel en God skryf hierdie brief aan hulle deur Jeremia en sê die volgende woorde vir hulle vanaf vers 5 sê dit volgens sê bou vir julle huise en bewoon dit, lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad. En sy belange is ook julle belange. Ons kyk na ons dorp, lieflike Wonderlandstad en ons waar ook jy ingeskakel is, kyk ons na ons dorp en ons is so geneig om te kla oor al die foute in ons dorp, die gate in die paaie, die staatsligte wat in die aande werk, die inbrake, die polisie wat hulle werk altyd doen, die besighede wat swak doen, soveel dinge wat ons oor kla en geneig is om oor te kla en sê maar, wat van al die dinge? Welkom Tannie Marlene van der Merwe, welkom Tannie Ria. Ons kla oor al die goed, ons kla oor soveel dinge oor wat nie reg is in ons dorp en ons kla oor dinge wat ons vind regverdig en ons dink maar al die dinge is regverdig wat ek moet kla, want dit is dinge wat my kinders, dit is dinge wat myself en my familie aanraak, wat die dorp aanraak, en ons kla daaroor, ons kla oor die munisipaliteit wat treurig is, ons kla oor die water wat op tye nie werk, welkom Johan, welkom, en ons kla oor soveel dinge oor hierdie dorp, en die Here praat met hulle, en hy sê vir die mense van, waar in Babel lees, die Israeliete, bid tot my, vir julle stad, die belange van julle stad. Ek wonder of ek en jy nog bid vir die belange van ons dorp, of het regtig vir my en jou prioriteit is om te bid vir my en jou dorp, want wanneer ek en jy vir ons dorp bid, beteken ek is lief vir my dorp, ek gee om vir my dorp, ek gee om vir die mense van die dorp, ek gee om vir die welstand van my dorp, en het begin alles by gebed. Daarom ek nie klaar daaroor nie, want om te klaar, gaan my jy moedeloos maak, het gaan ons kwaad maak, het gaan ons frustreerd maak, het gaan dinge my en jy laat vroeg, en ek en jy moet 'n besluit neem vanaand, hier waar ons die 5de dag van ons vas en gebed het, waar ons praat vir die dorp, bid vir die dorp, vir die owerhede, vir die polisie, vir die skole, vir besighede, vir soveel meer, moet ek en jy besluit neem om te sê, ek gaan vir my dorp bid. Die Here verwag van my en jou, hy het van die Israeliete verwag, wanneer ons die woord lees, wanneer ons kyk na Jeremia 29 vanaf vers 5 en 7, ons lees dit, is dit 'n voorwaarde. En wanneer ons verder aanlees,
van Jeremia 29 en ons lees vers 11. Dan sê dit vir ons dat hy gee vir ons voorspoed en nie teëspoed nie, 'n hoopvolle toekoms. Want daai voorwaarde kan alleenlik tot werklikheid kom wanneer ek en jy hierdie voorwaarde uitleef. Wanneer ons begin bid vir ons dorp, wanneer ons begin intree vir die mense in ons dorp, wanneer ons regtig dinge doen wat in belang is vir hierdie dorp. En hoe doen ek en jy dit? Ons bid vir ons dorp. Ons bid vir die mense in die dorp, ons bid vir die polisie. Ja, ons kan kla oor wat hulle doen, wat hulle nie altyd reg doen. Ons kan kla oor die dinge wat hulle moet doen, wat ons wil hê met hulle doen. Maar hulle is onder stres ook. Hulle sit hulle lewens in op gevaar op 'n aand tot aand en dag tot dag basis vir my en vir jou. En ons wil hulle bid. Ons wil die beskerming oor hulle pleit. Ons wil die bloed oor hulle pleit. Ons wil die besighede bid. Ons wil hulle bid. Ons moet mekaar bedien. Ons moet na mekaar kyk en hoor dit met mekaar gaan. Daar nie pastoor en dominee word die verantwoordelikheid afgesmeer en sê, dis die pastoor en die dominee se werk. Nee. Dit is my en jou as persoon, as gemeenskap, een wat deel van die gemeenskap is, om mense te dien, om te hoor hoe gaan dit, om by Perfect Water byvoorbeeld, of by Pick n Pay, vir die mense daar te gaan bid. Ek sê nie nou, jy moet gaan doen en gaan doen dit nie. Wanneer jy op jou hart plaas en sê, Jesus, bid vir daai persoon, moet jy dit gaan doen, moet jy hom eerbied en Here se gehoorsaam wees om die dorp te kan dien. Ek wonder of ons nog 'n hart het om betrokke te raak in ons gemeenskap. Om regtig hierdie dorp te sien en te sien dat dit uit sal styg uit sy omstandighede, uit sal styg uit waarin dit is. En ten spyte van wat mag aangaan, ten spyte van wat in ons dorp mag beleef word, tot steeds sal bid. Dat die belange van ons dorp ter harte sal neem, want God se hart is vir hierdie dorp. En daar met my en jou hart wees vanaand. Nie net vanaand nie, maar elke dag om te sê, ek tree in vir my dorp, ek tree in vir die besighede, ek tree in vir die polisie, ek tree in vir die munisipaliteit, ek tree in vir Eskom, ek tree in vir elke liewe deel van hierdie dorp. Tree ek in, want ek is lief vir die dorp. Ek gee om vir die dorp. Van hoekom die dorp mag gebroken lyk. Die dorp mag nie reg lyk nie, maar ons kyk na hierdie skrifdeel, Jeremia 29 vers 11, het die Israeliete tussen die heidene geleef. Maar dit was net so veel hulle dorp, soos wat die heidene se dorp was. Ons lewe rondom sondaars in hierdie dorp. Ons lewe rondom mense wat nie reg regeer nie, wat korrup is. Ons lewe rondom die mense. Maar dit beteken dis hulle dorp ook nie. Dit is my en jou dorp as gelowige ook. En ons moet daarvoor bid. Ons moet vas sê en sê, Here, ons weet nie wat U kan doen nie, maar ons weet U sal voorsien. Ons weet U hande sal op ons wees. Here, ons weet waar ook al ons is, sal U ons in die dorp gebruik en mense sal ons raak sien. Ons kan nie iets groot verwag as ons nie by die kleinste ding kan begin in ons dorp nie. Deur om net vir mekaar te bid. Deur mekaar te bedien, soos God van my nie verwag, en soos sy Gees my en jou sal lei. Al wat deur KFC en ons bid vir die persoon ons help met ons order. Ons kan ek vir jou bid, daar waar jy sit. Gaan dit help, want dit gaan daai persoon se perspektief verander. Dit gaan daai persoon se gedagtes verander. Bid, is wat God vir my en vanaand sê, bid vir jou dorp. Wat is die belange wat jy raak sien in hierdie dorp tans, in jou dorp? Wat is die dinge wat die nood wat jy raak sien, wat daar nie iets aan gedoen word nie? Bid daarvoor. Bid vir daai ding wat vir jou belangrik is in hierdie dorp. En God sal vir jou uitweg gee. God sal iets op jou hart plaas. God sal iemand in jou hart sit. God sal iets ver bo my en jou verstand doen. Maar begin om te bid. Begin vir my en jou. Voor die Here kom die Here. Hier is die ding van my dorp. Ek weet nie wat om te doen nie, maar ek gaan daarvoor bid. Ek gaan daarvoor intree. En ek gaan seker maak ek tree in daarvoor elke dag. Want dit is my doel. Daar waar jy is vanaand, daar waar jy sit van die familie, steek jou hande op, jy kan kniel daar waar jy is. Kom ons bid vir ons dorp, kom ons tree reg waarin vir ons dorp. En kom by 'n plek waar ons dorp sal lief hê, ongeag in watter toestand hy is. Ongeag waar hy is, want die mense maak die dorp. Wanneer ons lief mekaar is, wanneer ons mekaar bedien, wanneer ons met Jesus se liefde mekaar
dissiplineer en vir mekaar wys, God het jou lief, en God sien jou raak. Jy kan hierdie dorp so 'n wonderwerklike plek raak. Kan dit 'n plek raak waar God teenwoordig kan wees in elke oomblik, wanneer ons kies om dit te doen. En daarby is by jou huis, jy sitkamer, jy studeerkamer, dalk is jy nog by jou werk en jy kyk hierdie, wil ek jou aanmoed, bid vir jou dorp, want dit is 'n opdrag van my, vir my en jou, vanaf God. Maar wanneer ons dit doen, weet ons, hy sal vir ons voorspoed, weet ons, hy sal nie ons te nakom nie, maar sal die beste wat hy in gedagte het vir ons dorp gee. Maar ons begin alles om te begin te bid vir ons dorp. Kom ons sê die oor, Here, ek kyk na Wolmaranstad en ek kyk na dorp, wanneer ek in die oggende op pad ry na die werk toe, dan sien ek hierdie mooi, lieflike uitsig van wat groen is voor my in die Hoofstraat, daar ver. Here, kan ek dankie sê vir die pragtige dorp wat ons het. Here, kan ek dankie sê vir die dorp wat in ons leef, Here. Ons kyk na, soms sit ons vas aan die gate, aan dinge wat nie reg is nie. Ons kyk aan dinge wat nie gedoen word. Ons kyk aan soveel dinge vas in die dorp. Maar Here, bid ons nog vir ons dorp, Here. En ek kom en ek tree in, saam elkeen wat saam met my ingeskakel het. Here, ons bid vir ons dorp, Here. Ons bid, Here, dat U in ons eers sal begin, dat die belange van hierdie dorp voor die voete sal neerlê. Here, dit is my hart vir die dorp. Here, dit is die hart wat ek het vir die dorp, Here. En ek wil kom, en ek wil wys teen Jesus Christus. Dit is wat ek wil hê. Kom doen iets, Here. Kom doen iets in my hart oor my dorp, Here. Kom doen iets deur my in my dorp. Al is iets kleins, want dit begin by iets kleins, Here Jesus. Hoef nie al die groot verwagtinge te hê nie. Ons kan iets kleins, iets groot doen, Here. Maar het begin by my, om nie te kla nie, om nie die vinger te wys elke keer na wat fout is nie, maar om na die voete toe te kom, en 'n oplossing by U te vind, sê, Here, ek is lief vir die dorp, Here, ek het 'n hart vir die dorp, ek het 'n hart vir die mense in die dorp, Here, ek wil die besighede, die polisie, elke owerheid, wil ek voor die voete vanaand neerkom lê, en Here, kom sê, vra, Here Jesus, as plaas, ek sê die kosbare bloed oor elke skool, sê, Here Jesus, oor die polisie, Here, oor elke besigheid, Here Jesus, in die naam van Jesus Christus, kom pleit ek die bloed oor hulle uit, die veilige hand van bewaring, Here, U geregtigheid, U goedheid, U grootheid, U genade, daar teenwoordig sal wees, Here, dat U Gees teenwoordig sal wees, dat die mense wat in beheer is, wat in 'n posisie sit, Here Jesus, U sal soek, U sal vind, ek vra vir die leiding, en die wysheid, en die insig, van U Heilige Gees, om te kom, by elke persoon, by elke hoërskool, by elke skool se hoof, Here Jesus, by elke besigheidseienaar, by elke hoof, 'n polisieman by die polisie, by elke hoof van die munisipaliteit, Here, wil ek kom bid, en kom vra, Here Jesus, dat U sal insig, wysheid, oor hulle sal bring, Here, deur U Heilige Gees, die leiding van die Gees, sodat ons hierdie gemeenskap kan opbou, en kan opbring, en voor U kan neerlê, voor U kroon, voor U troonkamer, en sê, Here, ek is lief vir die dorp, ek is lief vir die mense, ek is te lief daarvoor, om hierdie plek te los waar hy is. Maar begin by my, Here Jesus, begin by my, om te bid, en vertrou, en te weet, Here Jesus, U het ook 'n hart vir hierdie dorp, en U wil geskied, vir hierdie dorp, vir die lieflike dorp van Wolmaranstad. Ek bind elke kwaadaardige gees, Here Jesus, ek kom bind elke moedwillige gees, godslasterlike gees, gees wat oneenheid bring en onmin saai, kom bind ek in die naam van Jesus Christus, Here Jesus, ons wil saam as gemeenskap kom, ons wil saam 'n eenheid wees, ons wil saam hierdie dorp oprig en oplet voor U, Here, maar begin om te sê, Here, ek lê myself voor U, en ek kom bind elke persoon, ek kom bind elke ding, wat nie van U af is nie in hierdie dorp, Here, ek kom bestraf in die naam van Jesus Christus, die vyand, sal nie vashou op hierdie dorp, Here Jesus, maar wanneer mense hier in hierdie dorp inry, mag hulle U beleef, mag hulle die teenwoordigheid van Jesus Christus ervaar, wanneer 'n ontmoeting kom met mense in Pietompey, waar ook al mag hulle beleef, God is hier, teenwoordig, Here. Ek wil die eer, ek wil die loof, in Jesus Christus naam word. Amen, en amen. Mag jy iemand mag jy Jesus in die veld vir iemand wees in hierdie dorp. Mag jy die dorp se belange eerste in jou hart wees, en sê, ten spyte van wat in die dorp mag aangaan, ten spyte
van die chaos wat mag nie aangaan, ten spyte van die gebreekte paaie, ten spyte van die lampe wat nie wil werk, ten spyte van die korrupsie, ten spyte van al die dinge, gaan ek nog steeds vir my dorp bid, gaan ek nog steeds vir my skole bid, gaan ek nog steeds vir die polisie bid, gaan ek nog steeds vir die besighede bid, want God verwag van my en jou. Dis 'n voorwaarde wat God vir my nou gee, as ek wil hê dit moet goed gaan, as ek wil hê, dan moet vooruitgaan, moet vooruitsig wees in ons dorp. Ja, daar gaan slegte tye wees, maar wanneer ons bid, begin God iets te doen in die geestesralm, kom hy iets in my en jou doen, en ek kan mense beleef en ervaar. Moet die môre aand se sessie mis nie, om 6 uur, ons gaan bid vir ons boere, ons gaan bid vir die oeste van die boere, en ons gaan rarig waar ons in tyd môre aand hê. Jy moet ook die Sondagoggend se diens mis nie, om 9:25 op Facebook, gaan dit uitgesaai word, en moet dit nie mis, kry jou familie by mekaar, die woord gaan fenomenaal wees, wat Pastor Wouter gaan gee, moet dit nie misloop nie, van rarig waar iets besonders wees. Mag u 'n wonderlike aand hê, saam met jou familie, by die wonderlike veilig aand, goede en liefde, en alles wat mooi is. Kom ons bid vir die mense, wat Pastor Wouter gisteraand genoem het, Tannie Alena, wat in die hospitaal is, Rian Ney, sien ek is uit die hospitaal as ek reg is. Kom ons bid vir die mense wat ook siek is, wat ons gisteraand opgeroep. Kom ons bid vir die mense, ek dink aan ons troof, wat oorlede is. Kom ons dink aan sy familie, kom ons dink aan Jim en Ronel Foster in hierdie tyd, en ons dra hulle voor die Here op, en weet en glo en vertrou, God sal met elkeen wees, God sal genees, en God sal vrede en vreugde en blydskap bring waar dit nodig is. Mag u 'n wonderlike aand verder hê, en moet asseblief nie môre aand en Sondagoggend en ook Sondag aand se gebedsessie mis, waar ons Sondag aand gaan afsluit met hierdie vas en gebed. Tot ons mekaar weer sien. Tot sien en lekker aand verder.